Hallo, ons is hier bij Mikus van Rensburg. En vir die manne wat een probleem het met die draad wat een bietjie oud is en wat of wat af is, die koers, kyk hoe maak hy die draad reg of span hy die draad bietjie stywer. Om die draad wat half papperig is, baie maklik reg te maak. Die idee is om spanning of om te kry. En nog een bietjie krag, kan sit hom daar in die pyp in. Trek hom lekker styf. Ek sal maar net hier kyk. Ja. Met gewone draadtrekker is, dan ou sit met hierdie lis. Met die gewone draadtrekker het jy een ketting hier wat jou nie meer kan werk nie. Ja. Ou kan nou net een stukje draad insit daar. Die kant vast. En dan ben je hem op. Ben je met op glad daardoor? Ja. Lekker stijf. En sê vir my, kom ons sê wat nou partykeer keer gebeur as die draad dan nou so sal breek, wat mos nou partykeer keer die geval is. Baie keer vooral met die geroeste draad, dan sit ek net nog ene daarin. Ja. En nog ene, en dan draai ek ene kom weer op. So sit net nog een draad dan nou daarby en dan ben jy hom net weer op. Maak so vir ons, dat is daar, dat die manne kan sien hoe lyk het. Net vir ingeval. Nee, wat het gebeur? Hoe ja. Kan hy 10 keer gebeur het definitief? Dan werk hy precies diezelfde prinsip. Ben jy maar net daar vanaf weer op. En dan sê hy, dan kan jy hom net trek, afval, draad 100% terug, uitstekend. Sê vir my, waar kan die manne die goed in die handen kry? Hulle kan my maar bel, 073-45-444-111. Kwee gewee? 073-45-444-111. 100%, baie dankie.